Nou, volgende wil ek jou 'n vraag vra om te begin. Het iemand jou al ooit gevra, wat is die gedeelte in die Bybel waarvan jy die minste hou? Nou, die vraag is nie of jy daarin glo of nie, dalk glo jy daarin, maar jy hou nie van daai stuk nie. Dalk moet jy gou vir die persoon langs jou sê, wat is 'n deel van die Bybel? As jy nie so mal oor nie. Nou, oor 'n paar minute gaan ek met jou deel, wat die gedeelte in die Bybel is waarvan ek die minste hou. Nou, dis 'n gedeelte, dis 'n briljante stuk skrif in die woord, wat Jesus 'n gelykenis vertel, en ek glo absoluut daarin, dis die waarheid, en ek dink dis briljant. Ek hou net nie daarvan nie, want dit is te konfronterend. Dit praat te hard met my, en ek wil dit graag vanoggend met jou deel. Nou, voordat ons daarby kom, wil ek jou gou nog van 2 ander goed vertel, waarvan ek ook nie hou nie. Dit was daai gedeelte in die Bybel, en dan is daar 'n ander ding in die lewe, met die naam pyn, of ongerief. Nou, veral vir my temperament. Ek weet nie of as jy Enneagram al gedoen het, die Enneagram 7's, of die Myers-Briggs ENFP's, of as jy die boompies gedoen het van Hetty Brits, die palmbome. Nee? Ons hou nie van ongerief nie. Ons wil dit vermy. Ons weet alles van hoe om dit te vermy. En miskien is jy dalk nie een van daai nie, maar jy's getroud met een van hulle. En jy weet, jy wil so graag pyn en ongerief vermy, dat jy sal selfs vir jouself jok oor die realiteite, en dan noem jy dit optimisme. Ken jy iemand soos dit? Want as jy my ken, dan ken jy iemand soos dit. Nou, die waarheid is, dis eintlik almal van ons. Die wêreld waarbinne ons leef was nog nooit so gemaklik soos vandag nie. Ons het nog nooit so baie gerief gehad soos wat ons vandag het nie. Met elektrisiteit in die vertrekke, jy het toilette aan die binnekant van die gebou. Daar's mense in hierdie auditorium wat groot geword het in 'n tyd toe die toilette nog buitekant was, né? En dat daar ook nie elektrisiteit was of ligte na 7 in die aand nie. Ons leef in 'n tyd met televisie en die wêreldse internet vir vermaak, wat jy daar in jou huis het. Jy het yskaste wat jy kos mee kan koud hou, winkels wat jy enigiets kan koop van enige plek in die wêreld. Ons het ligverkoeling en verhitting in ons huise. Ons leef in 'n era, in die geskiedenis, waar ons nog nooit so gemaklik was soos vandag nie. En die tyd waarbinne ons leef, die filosofie van vandag se tyd, is eintlik, as daar pyn is in jou lewe, as daar enige swaar kry is in jou lewe, dan moet daar iets fout wees. Maar dis 'n baie onlangse wêreldsbeskouing waarbinne ons leef. Nou so, daar's daai gedeelte in die Bybel, en dan is daar pyn of ongerief. En dan as gevolg van die feit dat ek nie baie hou van pyn of ongerief nie, is daar 'n bepaalde emosie waarvan ek ook nie hou nie. En daai emosie is die emosie van meegevoel, of in Engels, compassion. En dis waar ons eintlik vandag praat, en volgende week Christo verder met julle gaan praat, is oor die emosie van compassion. Ek hou nie van compassion nie, want dit laat my ongemaklik voel. Want jy word gekonfronteer met iemand anders se ongerief, en as jy gaan intree in daai persoon se wêreld, dan gaan dit ongerieflik wees vir jou. Ek weet, niemand gaan 'n hand opsteek en sê jy voel dieselfde nie, maar ek dink baie van ons voel dieselfde, nee. Nou, voordat ek die connection maak tussen daai gedeelte in die Bybel wat ek nie van hou nie, en pyn en die emosie van compassion, wil ek net gou 'n bietjie verder met jou gesels oor emosies. Nou, emosies kry dikwels 'n slegte naam. Vir baie van ons dink ons aan emosies as iets wat onbetroubaar is, of emosies is irrasioneel, of selfs geestelik gevaarlik. Ons leef ook in die intellektuele era van inligting, waar alles inligting is goed, maar emosies is sleg en nie betroubaar nie. Maar die realiteit van die saak is dat emosie is deel van die skepping. Dis deel van hoe God jou aan mekaar gesit het. Dis deel van die intelligensie van 'n mens. Deel van hoe 'n mens regtig baie slim is die feit dat jy emosies het. En dis deel van hoe God jou gemaak het. Dis 'n goeie ding. En wat emosies eintlik is, emosies is kommunikeerders. Die beste manier om te verduidelik wat 'n emosie is, dis daai liggies op jou dashboard. Jy weet daai liggies wat aangaan as jy 'n Ford ry, en dan sê jy vir daar's fout met die engine, hè? Of 'n ander kar. Die Toyota ouens sê vir my, ek nog nooit dit gesien nie. Ek weet nie waarvan jy praat nie.
Maar dan het jy nog steeds die diesel liggie gesien, nê. Daai liggies op jou dashboard sê vir jou, daar's iets nie lekker in die engine nie. Dis 'n indicator, dis 'n kommunikeerder. En dis wat die emosie doen, dit sê vir jou, wanneer vreugde, sê vir jou iets goeds het gebeur. Hartseer sê vir jou iets sleg het gebeur. Kwaad of woede sê vir jou iets is geviolate. Iets het gebeur wat nie moes gebeur het nie. Maar op dieselfde manier is meegevoel of compassion kommunikeer vir jou dat iets aangaan in iemand anders se lewe. Dis 'n kommunikeerder oor wat aangaan by iemand anderste. Emosies is deel van ons intelligensie. Dit help ons om sin te maak, nie net van wat binnekant ons aangaan nie, die liggies op ons dashboard, maar dit help ons om sin te maak van wat aangaan in die wêreld rondom ons ook. Maar hier is die ding van die emosie. Emosie was nooit bedoel om die eindbestemming te wees nie. Die punt van die liggie op jou dashboard is nie net om te kyk na hom nie. Vir die van julle wat nou in julle kar gaan klim en julle sien daai dashboard liggie, julle moet garage toe ry. Of jy moet jou mechanic bel. Jy moet vir hom sê ek bring my kar môre. Daai liggie is nie veronderstel om geïgnoreer te word nie. Jy is veronderstel om iets daaraan te doen. Gaan gee vir jou kar bietjie olie of bietjie diesel of vat hom na jou werktuigkundige toe. Nou so ook met jou emosies. Jou emosies is veronderstel om jou iewers heen te beweeg. En so ook met die emosie van compassion. Nou, Jesus het een keer 'n briljante storie vertel van 3 mans. En al 3 van hulle het dieselfde gewonde man langs die pad gesien. Maar net een van hulle het toegelaat dat dit wat hulle gesien het, 'n emosie te wek en met die emosie gesit en toegelaat dat daai emosie hulle beweeg het. En dis die verhaal van die barmhartige Samaritaan. Die stukkie waarvan ek nie baie hou nie. Maar ons almal ken hierdie verhaal en ek wil jou uitnooi, ons gaan dit gou saam lees. Laat toe dat die Here, die Heilige Gees, met jou werk met hierdie stuk. Here, soos wat ons hierdie lees, u woord, Jesus, ek kyk na hierdie storie so 'n paar keer die laaste paar weke en dink ek net hoe slim u was, Jesus. Die gelykenisse wat u vertel het, was so briljant hoe u 'n probleem in ons samelewing aangespreek het en ons kom wys het, wat beteken dit om 'n mens te wees? En Here, ek vra, soos wat ons nou u woorde lees, dit is so 'n groot geskenk dat ons die Bybel het, dat ons u woorde voor ons het. Jesus, mag u Gees kom werk met ons en kom belyn ons met wat u koninkryk is. Wat dit beteken om 'n mens te wees in u koninkryk. Amen. Lukas 10 vers 30 tot 35. Toe 'n man eenmaal op pad was van Jerusalem af na Jerigo toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan dat hy halfdood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so het daar ook 'n leviet, wat ook 'n heilige was, by die plek gekom en toe hy hom sien, gaan hy ook ver langs verby. Nou natuurlik, daar's al baie preke wat jy gehoor het uit hierdie stukkie uit en vandag gaan seker die mees obvious een wees wat jy al gehoor het uit dit uit. Maar ek wil net gou daarso stop. Ons pause net gou. Die leviet en die priester wat verbygestap het en hulle sien die gewonde man wat halfkaal uitgetrek is en gelos is vir die dood en hulle stap ver langs verby. En ons oordeel daai eerste 2 ouens baie vinnig, maar ons weet dit is ek en jy ook. En ek wil net gou vir 'n oomblik bietjie daar net dink en ek praat nie nou net van, jy weet, die ou by robot wat ons geniet om te ignoreer nie. In ons verhoudingsnetwerke waarbinne ons leef, stap ons ook maar soms ver langs verby. Dis wanneer jy hoor van 'n kollega of 'n vriend wat deur 'n egskeiding gaan. Maar hulle het nie self vir jou gesê nie, jy het gehoor by iemand anderste. En dan ignoreer jy dit maar eerder. Jy hoor die nuus, maar dan dink jy wel, hulle weet nie dat ek weet nie. So ek hoef hulle seker nie te bel nie. Want wat gaan jy nou vir hulle sê? Hoor jy gaan deur 'n egskeiding. Dit voel te awkward om nader te beweeg wanneer jy hoor iemand gaan deur 'n egskeiding. So ons ignoreer dit maar eerder en stap ver langs verby. In plaas van die foon op te tel. Of jy hoor van iemand wat hulle werk verloor het. Dan dink jy eers dis 'n slegte ding waar die daai persoon moet gaan om hulle werk te verloor. Maar dit is te awkward as ek hulle sal bel. Want dit is soos, hulle is nie so naby nie. As dit nou een van my naaste 3 vriende was of my eie boetie, dan sou ek gebel het en gesê het, is jy okay. Maar hierdie is net so bietjie verder. So dis makliker om net te maak asof ek nie weet nie. Want hulle weet nie dat ek nie weet nie. So ek's veilig.
en dan stap ons maar net ver langs verby, in plaas van om die foon op te tel. Dis wanneer jy hoor van iemand wat 'n geliefde verloor het. En weer eens, dis nie daai naby kring nie, ek ken hulle nie so goed nie. Hulle weet nie dat ek nie weet dat hulle pa oorlede is nie. So ek hoef seker nie 'n boodskapie te stuur nie. En dan stap ons maar net ver langs verby. Of by jou werksplek. Sien jy iemand wat so bietjie stiller is as gewoonlik? Dan dink jy, yes, maar dis nou 4:30. As ek nou vir hulle gaan vra, ek sien jy is bietjie stiller. Wat gaan aan? Is jy okay? Ek's bang ek gaan nie kan ry 5:45 my lesenaar oppak dat ek 5:00 uit is nie. Of ek is net te besig nou. En dan stap ons maar ver langs verby. Die priester en Lewiet, hulle was ook maar net te besig om net te vra, hoorie, ek sien jy lyk bietjie stil. Is jy okay? En ook, wat as daar niks fout is nie? Dan lyk ek soos 'n piesang. En dan stap jy maar liewer te ver langs verby. Nou, vers 33 gaan dan aan. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Die ander twee het hom gesien, maar nie gevoel nie. Inteendeel, ek dink hulle het gevoel, hulle het geweet hulle het potensiaal om te voel, maar as ek vinnig verbystap, sal ek vinnig vergeet daarvan. Die Samaritaan sien dit en hy laat toe, laat sy emosie met hom werk. Hy kyk vir die liggie. Hy kry hom innig jammer en hy het na hom toe gegaan. Hy beweeg na hom toe. Sonder dat hy al die antwoorde het, maar hy vat 'n tree nader na hom toe. Hy het sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toegeneem om daar verder te versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê, sorg vir hom. As jy meer onkoste met hom het, sal ek jou betaal wanneer ek hierlangs terugkom. Die Samaritaan het gesien, hy het gevoel en hy het beweeg. Nou dit is die ritme van compassion. Compassion het 'n ritme. Medelee het 'n ritme. Dit is sien, dit is voel en dan is dit nie net voel nie, maar beweeg nader na iemand toe. Nou ek wil gou praat oor daai 3 konsepte. Die eerste een is sien. Die priester en die Lewiet het albei die man gesien. Die verskil was, hulle het ongerief gesien. Net soos wat ek dikwels ongerief sien. Hulle het 'n probleem gesien. Hulle het 'n onderbreking gesien, 'n disruption gesien. Hulle het gekyk na, hierdie ou is op 'n reis, op 'n journey, maar ek is ook op 'n journey. En as ek nou gaan belangstel in hierdie ou, dan moet ek my journey onderbreek om in te tree in sy journey. So hulle sien die onderbreking van hulle journey en hulle sien die ongerief. Die Samaritaan het 'n mens gesien. Hy het nie onderbreking gesien nie, hy het nie ongerief gesien nie, hy het nie disruption gesien nie. Hy het 'n persoon gesien wat geskep is na die beeld van God. Hy het die persoon voor hom raak gesien. Nou, medelee begin wanneer ons bewus raak van die persoon voor jou. Hoe sal dit lyk as ons baie meer net bewus raak? To become present to the person in front of us. Compassion begins when we become present enough to notice the person in front of us. Nie die ongerief, nie behep is my eie journey nie, maar bewus raak van hierdie mens wat voor my is. So dis sien. Tweedens was daar voel gewees. Nou, hierso is waar ons emosies saak maak. Nou, hierso is gou 'n vraagie. Wat as die emosies wat jy beleef, spesifiek compassion, want dis 'n emosie wat nie soseer aangaan binne jou nie, of jou realiteit wat dit geskep het nie, dis iemand anders se realiteit wat meegevoel geskep het binnekant jou. Wat as die emosie van meegevoel een van die kommunikeerders van die Heilige Gees is na jou toe? Wat as emosies een van die maniere is waarop God met jou praat? So rukkie terug het iemand die gekeer toe sê hulle, God praat nie altyd met ons nie, maar hy kommunikeer altyd. Hoeveel van julle het al die stem van God gehoor, audibly? Nie baie van ons nie. Maar het God al met jou gekommunikeer? Met jou gepraat? Deur die skrif op baie maniere. Ja, natuurlik. Jy sien, die Here soek altyd 'n geleentheid om met jou te kommunikeer. En soms kommunikeer hy met jou deur die natuur. Hy praat met my deur die natuur. Ons gebruik die woord praat, maar ons verstaan, hy is nie besig om te praat, maar hy is besig om te kommunikeer deur die skepping. Soms kommunikeer hy deur ander mense met jou. Soms kommunikeer hy deur die skrif.
Maar soms kommunikeer hy met jou deur jou emosies. Maar as jy jou emosies net gaan onderdruk, die ongemaklike emosies net gaan onderdruk, dan mis jy dalk uit op die stem van die Here. Wat as die Heilige Gees, een van sy maniere hoe hy kommunikeer met jou, is die emosie van meegevoel. En dat wanneer jy meegevoel voel, in plaas van om het te onderdruk, om liewers te sê, wag, hier is nou emosie, ek voel dit vir iemand anderste, is nie baie lekker nie, maar ek gaan sit met dit. Want dit is asof die Heilige Gees sê, hoor hierso, ek wil met jou praat. Ek wil met jou praat oor daai persoon. Wat ons dit so begin sien. Nou, emosies het die potensiaal om ons meer bewus te maak van die persoon voor ons, as ook die oomblik waar binne ons is in daai oomblik, as ook die Heilige Gees se stem. Emotions has the potential to make you more present to the person, to the moment, and to the Holy Spirit. As ons emosies nie onderdruk nie, maar dit eintlik toelaat in ons lewe. Nou ek hou so van daai woord meegevoel. Jy voel wat iemand anders voel. Dis 'n goeie ding. Dit is wat jou kan connect aan jou buurman. Dis hierdie storie, die goeie Samaritaan, of barmhartige Samaritaan is mos die Good Samaritan, maar dit gaan oor Jesus wat vra, wie van hulle was 'n goeie buurman? Who was the good neighbor? Wie was 'n goeie buurman? Die emosie van meegevoel is wat jou die geleentheid gee om met jou buurman te connect op 'n goddelike manier, dat dit 'n godly moment word. Derdens is daar beweeg. Die barmhartige Samaritaan het sy reis, sy journey onderbreek om in te tree in die gewonde man se journey. Hy het dit onderbreek en beweeg nader na hom. He interrupted his own journey in favor of the wounded man's journey. Barmhartigheid beteken om iemand se nood of seerkry raak te sien, diep daardeur geraak te word. So jy sien, dan voel jy dit, en dan met goedheid en met hulp daarop te reageer. Jy beweeg nader aan iemand. Dit is dus meer as net om jammer te voel vir iemand. Dit is meegevoel wat tot liefdevolle optrede gelei het. Soms, as ek nou hier praat, dan dink ek dink die grootste challenge vir ons, is wanneer jy daai emosie het, is dan vra jouself, maar wat moet ek doen? As ek nou die telefoon optel, en ek bel my vriend wat nou, ek gehoor het, hy sy werk verloor, of hy is deur 'n terrible ding, of hierdie persoon is deur 'n egskeiding. Wat gaan ek vir hulle sê? Want ons het nie die antwoorde nie. Maar hier is die ding, compassion is nie 'n program wat jy reeds moes uitgedink het nie. Compassion is ook nie om presies te weet wat jy gaan sê nie. Compassion is net om nader te beweeg. En te vertrou, dat die Heilige Gees vir jou alles gaan gee wat jy nodig het as jy nader beweeg. Compassion is net om nader te gaan, te sê, is jy okay? En as hulle vir jou sê nee, dan dink jy, o vet, ek weet nie wat nou te sê nie. Dan sê vir hulle, ek weet nie wat om vir jou te sê nie. Ek is so jammer om te hoor. Vertel my meer. Soms gaan dit wees dat jy net gaan moet sit saam met hulle in hulle rou. Om nader te beweeg is wanneer jy die drop doen by die skool en daar's iemand wat jy heeltyd groet en jy sien hierdie persoon lyk af. Om net stil te staan en sê, hoorie, lyk jy okay? Of is jy okay? Ek het die laaste tyd baie aan jou gedink. Hoe gaan dit met jou? Dis dit. En kyk, waar vat dit jou verder? What an adventure! Kyk, waantoe vat die Heilige Gees dit verder? Of sê vir iemand, hoor jy, ek dink laaste tyd baie aan jou, wil jy nie vir 'n koffie gaan nie? Sommige net hoor, hoe gaan dit met jou? En dan hoor jy net, hoe gaan dit met hulle? As hulle sê, het gaan great! Dan dink jy, phew. Maar kyk, waantoe vat dit jou? As jy net nader beweeg, jy hoef nie die hele program te hê van wat daarna moet gebeur nie. Dis bloot, beweeg nader, stel belang, en laat toe, dat die Heilige Gees dan deur jou werk. Dis sy werk, wat ons dan verder vat, in daai oomblik. Ons gaan nie alles regmaak nie, maar liefde moet ons ten minste na mense toe beweeg. Nou, partykeer gaan dit wees, dat jy weet, ek kan hierdie ou help, praktiese hulp. Dus ek ken iemand, kan ek jou connect met hulle kan ook vir jou nuwe werk kry. Of ek weet jy gaan deur 'n egskeiding. Ons kerk het hierdie ongelooflike program deur Life Center, Divorce Care. Dink jy nie dit sal goed wees vir jou nie? Kan ek jou nie daaraan connect nie? Of iemand wat ons het by Life Center het ons Grief Share. Mense wat deur 'n program gaan, ek dink se 13 weke program om hulle te help om deur hulle rou te werk as hulle iemand naby aan hulle verloor het. Ons kan mense help. Daar is maniere hoe ons mense kan help. Partykeer gaan dit wees net, ek sal vir jou bid.
en dan om actually vir hulle te bid. Soms gaan dit wees, jy gaan sit net saam met hulle in hulle rou, en jy sê niks, en jy sê net, ai, so jammer om te hoor. Vertel my meer. En soms is 'n telefoonoproep of 'n WhatsApp of 'n koffie. Nou wil gou praat oor pyn. Dit is nou gepraat van om te sien en om te voel en om dan te beweeg. Hierdie gedagte van pyn is interessant en dit connect definitief aan die woordjie compassion of dan nou meegevoel, want waarvan ons praat, barmhartigheid, is nie eintlik net meegevoel nie. Dis medelee. Medelee is wat barmhartigheid is. Medelee is wat compassion is. Nou, Afrikaans is baie beskrywend, nê. Jy sien daai woordjie, medelee. Jy ly saam met iemand anders. Dit was vir my 'n openbaring gewees. Ek moet meer Afrikaans lees. Want ek lees oor compassion en passion. Ek sê nou vir jou daai connection ook vertel, dis amazing, maar die Afrikaans maak dit so duidelik. Jy ly saam met iemand anders. Jy vat iemand anders se burden, die gewonde man se burden, sê jy kan nie hierdie burden op jou eie dra nie. Laat ek jou help. En jy kom vat sy burden, en jy sit dit op jou skouers, op jou donkie, op jou rydier, jou 2 muntstukke, en sê ek gaan jou help. Ek gaan saam met jou, gaan ek deur hierdie swaar kry. Dis wat medelee is, en dis wat compassion is. Barmhartigheid is nie net meegevoel nie, dis medelee. Dit is meegevoel plus ontferming, dan kry jy medelee. In Engels, die connection tussen compassion en passion is eintlik ook daar. As ons dink aan die woordjie passion of passie, dan dink ons oor iets waar jy opgewonde is. Ek's passievol oor die bokke. Maar passie is eintlik die ding waarvoor jy bereid is om te suffer. It's the thing you're willing to suffer for. Jy is so passievol oor iets dat jy is bereid om tyd uit te koop, energie te gee. As jy passievol oor golf is, dan is jy bereid om baie geld op te offer en tyd op te offer om dit te kan doen. Kom ek uit, dis gruesome. Toe gaan dit net oor die kruisdood. En toe hoor ek iemand sê vir my na die tyd, you are the passion of the Christ. Jy is die een waarvoor Jesus bereid was om te suffer voor. Dis hoe passievol God oor die mensdom is, dat hy sy lewe sal gee op 'n kruiskaal. Dis sy passion, is mense. En hy kom gee homself. Nou so passie, daar's 'n verbintenis met hierdie gedagte van suffer. Compassion is co-suffering. Co-passion. Ek gaan saam met jou hierdie las dra. Ek gaan saam met jou kom suffer. Dis maar weer eens, medelee. Dis baie beter. Dis 'n goeie term, medelee. Nou, ek wil 'n laaste punt of gedagte by julle los, soos wat ons hierdie reeks vanoggend inlei. En dis die gedagte van roeping. Jy sal sien op hierdie reeks praat ons van 3 C's waaroor ons gaan gesels. Die eerste 2 weke oor compassion, tweede 2 weke oor calling of roeping en die derde een gaan oor contribution. Nou hierdie 3 terme connect eintlik aan mekaar. Connect is ook 'n woord wat begin met C. Nou compassion is nog nie liefde as dit net 'n emosie is nie. Dis eers wanneer jy nader beweeg en jy maak 'n contribution. Het sy met jou vriendskap, jou tyd of soms jou hulpbronne soos hierdie barmhartige Samaritaan. Dit het hom iets gekos. Sy donkie, sy tyd, sy 2 muntstukke, sy olie, sy wyn om hierdie ou te versorg. Dis contribution. Compassion word liefde wanneer jy dit wat jy het en wie jy is bring na jou buurman toe. En jy kom dien ander mense met wat jy het en jy bring 'n contribution na die samelewing rondom jou. Want jou compassion het jou beweeg om jouself te begin contribute na die rondom jou. Dan word compassion nie meer net 'n gevoel nie, maar dit word liefde. En dis hoekom hierdie 3 C's is onder die tema van loving people. Dit is vir ons belangrik, ons sê in terme van 'n disipelskap raamwerk, wil ons sê jy moet aanhou groei in jou kennis van God, knowing God, en dan in jou liefde vir mense, loving people, en derdens, impacting your world, die impak wat jy in die wêreld het. En so ons is besig met loving people hierdie jaar, en hierdie 3 C's is so belangrik, compassion, calling, en contribution. Nou, iewers in die middelste 2 weke gaan ons spesifiek praat oor roeping. Nou, een van die vrae wat ek die meeste kry, as 'n pastoor, van Christene is, help my om te verstaan wat my roeping is. I want to discover my calling. Wat is my roeping in die lewe?
En ek kry dit nie net van jong mense nie, ek kry dit van afgetredes, wat nog probeer uitfigure, wat is my roeping? En ek wil net vir jou sê, kom saam met ons, kom koop die boekie, en kom help, laat hierdie boekie jou help, saam met ons as 'n gemeente vir die volgende 40 dae, dat jy iets van jou roeping kan ontdek. Want jou roeping gaan altyd verband hou om mense lief te hê. Roeping van God, God is liefde, hy is die meeste passievol oor mense. Jou roeping gaan altyd iets wees waar jy ander mense dien. Roeping is service, en sommer net 'n beginvraagie vir jou, 2 vragies wat jy vir jouself kan vra, net om dit aan die gang te kry, die proses. My gebed vir jou is dat jy oor die volgende 6 weke meer van jou roeping gaan ontdek, en gaan besef hoe eenvoudig dit is, en hoe op jou voorstoep het is, dis al die verhoudingsnetwerke waarbinne jy al reeds is waar jy jou roeping kan begin uitleef. Maar 2 vrae wat jy jouself kan vra, is wat breek my hart? Waarvoor het ek compassion? Wat is die goed waaroor ek 'n swaarte in my hart het, wat ander mense nie het nie? Ek kan vir jou stories vertel van dit. Daar's mense wat by ons divorce care gaan dien, want hulle harte is swaar vir mense wat deur egskeidings gaan. Daar's mense wat weet hoe voel dit om iemand naby in die dood af te staan, of hulle het 'n compassion, 'n meegevoel vir dit, en hulle gaan dien by ons grief share. Daar's iemand wat 'n ondersteuningsgroep, hulle sit hierso, ondersteuningsgroep begin het vir verslaafdes, want hulle het 'n stuk compassion vir mense wat vasgevang is in alkohol, of in pille, of in pornografie. Toe begin ons 'n supportgroep deur Life Center. Jou roeping gaan wees dit waarvoor jy 'n swaarte in jou hart het, waarvoor jy compassion het, en jy beweeg in daai area, en jy begin mense te dien. Die tweede een is, jou roeping gaan nooit net 'n taak wees nie. Dit gaan altyd 'n taak vir iemand wees. Jou roeping gaan altyd vir iemand wees. Ek is passievol daarvoor om die Bybel te verduidelik, maar as ek dit vir niemand gaan verduidelik nie, dan maak dit nie baie sin nie, nee. En so, wat belangrik is vir roeping, is die Here gaan jou plaas binne 'n gemeenskap van gelowiges, waar jy die gemeenskap kan dien met die gawes wat die Here jou gegee het. En so die vraag is eintlik dan, daai tweede vraag, is nie net, waarvoor is jou hart swaar? Waar is jy passionate? Maar tweedens ook, wie is jou mense? Waar het die Here jou gesit? Wie is die mense by jou werksplek? Wie is die mense in jou woonbuurt? Wie is die mense in jou kerk? Dis waar jy jou roeping gaan uitleef, in die verhoudingsnetwerke wat jy reeds in staan. Heilige Gees, ek bid dat ons roeping sal ontdek. Dat ons as 'n gemeente, die individue wat hierso sit, maar ook ons as 'n gemeente, dat ons sal aanhou besef hoe eenvoudig dit eintlik is om binne ons roeping te leef, in elke seisoen waarbinne U ons geplaas het. Amen. Ek wil nie eintlik nou roeping praat nie, ek raak baie opgewonde, maar ons gaan lekker daaroor kuier ook saam. Vir vandag is my gebed vir jou, dat jy meer bewus sal word van die persoon voor jou. Ek bid dit in hierdie week, dat die Here vir jou iemand gaan wys, waarby jy gaan moet stil staan, want jy gaan hulle raak sien. Dat die Heilige Gees jou oë oopmaak, en dat dit kan lei tot 'n God encounter. Mag jy meer bewus raak deur die mense wat jy sien. Maar tweedens, bid ek dat die Heilige Gees jou sal help met jou gevoel, met die gevoelings, jou emosies, dat hy deur jou emosies met jou sal praat, dat jy bewus sal word, nie net vir die persoon wat voor jou is nie, maar ook bewus sal raak vir die Heilige Gees in daai oomblik. Oor wat wil die Heilige Gees in daai oomblik? As jy bewus raak en jy sien iemand, dan stop jy en jy sê, Heilige Gees, wat wil U nou doen? Wat wil U sê? As jy nie weet wat om te sê nie, sê net, hoe gaan dit? Gaan net nader. Mag jy nader beweeg, ook in hierdie week. Mag 'n gewone oomblik in hierdie week 'n God moment word vir jou, waar jy nader aan iemand beweeg. Nou, ek vra die worship span, julle is welkom vorentoe te kom, en dan wil ek vra dat ons almal saam staan. Nou, voordat ek vir ons afsluit, wil ek net noem, ek het die preek net so 'n paar minute korter gemaak. Ons het 'n belangrike halfjaar verslag wat ek graag met julle as 'n gemeente wil deel, net na die worship, so ek wil julle vra na die worship nog so 10 minute, waar ek net bietjie met julle wil gesels oor hoe gaan dit met die gemeente. Ons het laasweek by die Noordkampus ook gedoen, en dit is baie belangrike inligting. Maar net op hierdie preek, soos wat die worship span vorentoe kom, wil ek graag 'n vers met julle deel, uit 2 Korintiërs 5 vers 14 en 15. Dan sê dit, die liefde van Christus dring ons.
In Engels sê dit, it compels us. Die liefde van Christus dring ons. As jy 'n disipel van Jesus is, dan gaan die liefde van Christus jou dring. Dit gaan jou beweeg nader na die mense rondom jou toe. Dit dring ons. Hy het vir almal gesterf, sodat die wat lewe, hoor hierdie is so belangrik, want veral as ons praat oor roeping, in hierdie reeks wat kom, mense dink roeping gaan oor jou. Dit gaan nie oor jou nie. 'n Ontdekking van jou roeping, is 'n ontdekking van waarvoor jy geroep is om te dien. Wie gaan jy dien en hoe gaan jy hulle dien? Dis iets weg van jou af. Christus, hy het vir almal gesterf, sodat die wat lewe, nie meer vir hulself moet leef nie. Dis wat liefde dring in ons, is om weg van onsself te leef. Nie meer vir hulle self leef nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Jy leef vir Christus en vir die mense vir wie hy gesterf het. Jy sien die waarde op hulle. Christus gaan volgende week nog verder met jou daar gesels. Dit was my so mooi, is die storie van die barmhartige Samaritaan. In daai storie, Jesus is eintlik die barmhartige Samaritaan. En ek en jy is die gewonde man wat langs die pad lê. En ek en jy kan almal getuig daarvan, waar die Here jou kom haal het. Waar hy sy journey van 'n ewige nabyheid saam met die Vader en die Heilige Gees, sy journey geïnterrupt het, om in te tree in jou journey in. Dink net gou vir 'n oomblik terug aan die oomblik toe Jesus ingetree het in jou journey in. En dis wat die storie van die kruis is, wat hy jou teruggebring het na veiligheid toe in die Vader se huis, jou behandel het met sy olie en met sy wyn. Hy het homself kom gee in dienaarskap vir jou. En omdat ek en jy aan die ontvangkant van die compassion van God is, want ek en jy aan die ontvangkant is van die medelee van Jesus, dat hy aan die kruis gesterf het vir my en jou, omdat ek en jy dit al ontvang het, ek en jy is die gewonde man, weet ons roeping, is om dieselfde te gaan wys vir ander mense, en ander mense voor te gaan stel, aan hierdie good neighbor, Jesus. Here Jesus, U verdien om geworship te word in hierdie plek vandag. U verdien ons eer. Jesus, ons is so lief vir U. Maar dit is omdat U vir ons eerste lief was. Dankie vir U liefde. Ek vra dat U liefde kom werk met ons die volgende 6 weke. Mag ons liefde word. Mag ons U liefde aanneem. En mense begin sien op die manier wat U hulle sien. Jesus, U is amazing.